Goeiemôre en welkom by ons oggendoordenking. Ons lees vanoggend 'n paar verse uit Jakobus hoofstuk 3 saam. Vanaf vers 13. Wie onder julle is wys en verstandig? Laat hy deur goeie gedrag sy dade met sagmoedigheid wysheid toon. Maar as daar bittere afguns en selfsug in julle harte is, moet julle dan nie op wysheid beroem en teen die waarheid lieg nie. Dit is nie wysheid wat van bo kom nie, maar aards, nie geestelik en demonies. Want waar afguns en selfsug heers, kom wanorde en allerlei gemeene dade voor. Maar die wysheid van bo is in die eerste plek suiwer en verder ook vredelievend, bedagsaam, inskikkelik, vol deernis en goeie vrugte, onpartydig en ongeveins, en die vrug van geregtigheid word in vrede gesaai vir hulle wat vrede maak. Geliefdes, baie dink om wys te wees is om intellektuele vermoë te hê, of om ander van hulle eie idees te kan ooreen. Jakobus het in 'n wêreld geleef waar wys wees gelykgestel is aan die vermoë om ryk of magtig te word, om selfstandig te wees. Aan die ander kant, om nederig of sagmoedig te wees, is as onverstandig en dwaas beskou. Toch klink dit so baie dieselfde as vandag. Want so baie praat ons van hy is 'n selfgemaakte man of vrou, wat in staat is om sy of haar pad tot bo oop te stoot. Dat selfs diegene wat arrogantie en trots openbaar word, dikwels geprys as wys. Jakobus kom sê vanoggend, wanneer ons wys wil wees, vanuit Godse perspektief, ons dit moet wys, deur nie jou regte en jou loopbaan en jou begeertes te bevorder om op daardie vlak gesien te word nie. Hy kom noem dit die sagmoedigheid van wysheid. Want dit is dieselfde gesindheid as die gesindheid van Christus Jesus, wat nie vir sy eie regte en begeertes aangedring of vir dit aangedring het, maar sy lewe vir ander afgegee het. Hierdie sagmoedigheid van wysheid maak 'n mens nie 'n lafaard of passief nie. Hierdie sagmoedigheid van wysheid kom uit 'n vaste vertroue dat jy 'n kind van God is. 'n kind van God, die God wat jou bevry van oordrewe angstigheid of selfbevordering. Die wil om net myself te laat gaan. In die sagmoedigheid van wysheid leef jy en ek nie meer vir onsself nie, maar vir die eer tot die eer van God se naam, vir Christus se koninkryk en vir gehoorsaamheid aan sy geopenbaarde wil, aan die Bybel wat jy en ek in ons hand het. Jakobus kom en hy kontrasteer twee tipes wysheid vir ons. As jy bittere jaloesie en selfsugtige ambisie in jou hart het, kan jy in 'n wêreldse status klim. Maar Jakobus wys, hulle is nie reg met God nie. Aan die ander kant, as jy glo dat jy deur geloof in Jesus Christus reeds die beste moontlike posisie in die heelal het, as 'n vergewe kind van God, sal jy nie ambisie en selfsugtige jaloesie hoef te hê. Waar selfsugtige ambisie en bittere jaloesie ook al bestaan, sal ons wanorde en elke afskuwelike praktyk sien. Dit is wat Jakobus ons leer. Daarom word hierdie dinge aards en ongeestelik en demonies genoem. Hulle gaan teen dit in wat 'n kind van God in hulle harte moet hê. Slegs deur te onthou wat ons in Jesus Christus het,
kan ons wysheid soek wat rein en vreedsaam en sagmoedig, oop vir rede, van vol barmhartigheid en goeie vrugte, wysheid wat onpartydig en opreg is, dis al wat ons kan. Jy en ek moet tevrede wees en bly wees oor die verlossing wat Jesus genadiglik aan ons gee. Wanneer iemand in Jesus as verlosser glo, word daardie persoon se wysheid so dat hulle meer soos Jesus wil wees. Jakobus sluit af en hy sê ons moet poog om vredemakers in hierdie gebroke sondige wêreld te wees. Ons moet toenemend verklaar dat ons deur God, deur sy gees, glo in Christus, die regverdige kanaal waardeur ander by God kan uitkom. Kom ons bid dat ons geliefde kinders van God deur 'n geloof in Jesus Christus nie angstig of selfbevorderend sal wees nie. Kom ons bid dat ons sagmoedigheid en wysheid in ons werke sal toon. En dat God sulke wysheid in ons sal werk as wat ons op Jesus as ons Here en Verlosser vertrou. Kom ons lê ons oor. Ons liefdevolle God en Hemel Vader, Here, baie dankie vir nog so 'n besonderse deel van U geopenbaarde woord. Here, gedeelte waar ons so maklik na onsself kan kyk en kan besef, maar o, hier staan ek ook skuldig. En almal van ons staan so dikwels op so baie plekke skuldig. Here, wil U ons kom lei, dat ons as geliefde kinders van U, deur geloof in Christus, nie angstig of selfbevordering sal probeer wees nie, maar dat ons die sagmoedigheid van wysheid sal hê. Ja, Here, dat ons daardeur U vir 'n wêreld kan wys, kan toon, wêreld wat U wysheid so nodig het. Ons loof U, ons prys U in hierdie dag. In Jesus naam bid ons dit. Amen. Sing vir oggend saam Psalm 128 vers 1 tot 4.
Mag elkeen 'n geseënde dag hê, 'n dag waar ons in die wysheid van God elke tree sal loop. Ons sien mekaar maandagoggend weer om 6:00.